Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, Pasella gaan sê na. In Pasella, Hemelbesem en Rihanna Nel se duet. Sit hier op een bank. DJ Rob Wember stel ons voor aan sy kinders en Kaapsmaleise geure kry 'n Franse twist. Wyn inspireer vir Willie en Linnel en Hemelbesem vorm mekaar. I'm blessed like that. Blessed. En dan grawe ons in ons oudste wyngeskiedenis. Die uitsig oor Valsbaai kry jy vanaf die Kaapse voorstad Constantia. Hier, so 15 km vanaf die Kaapse middestad, vorm dit die hart van ons oudste wynstreek. En natuurlik is hier pragtige huise, waarvan een denneboom in Klein Constantia. Soos julle kan sien, het ons weer eens 'n pragtige huis as basis, waarvandaan ons die Constantia area gaan verken. En om natuurlik partytjie in te hou, ons tema daarvoor vat sy inspirasie uit die dekor van die huis. Kom, ek neem julle op 'n blitstoer van die binnekant. Hemelbesem, jy beter klaar eet en kyk hoe vorder die mense met die tafeldekor. Dit is 'n lang dag, so die tentjies moet vol bly. Met 16 wynplase in Constantia vermeng met woongebiede, word beboude areas gewoonlik vernoem na die aangrensende landgoed. Die hoofslaapkamer. Alhoewel die huis 'n plaasstyl het, is dit jonk met die dat van sy bure uit die laat 1600s dateer. Ek sal selfs nie eens omgee vir een van die 3 gastekamers nie. Denneboom het 4 kamers in totaal waar tot 8 mense kan oorslaap. Alles om hier te bly? Soos julle nou al weet, is al die kuierplekke hierdie seisoen te huur deur Perfect Hideaways. Gaan kyk net op hulle webblad vir besonderhede. Wel, dit lyk my Hemelbesem met reeds die tafeldekor onderbeheer. Ek gaan 'n bietjie inspirasie soek vir die spyskaart vir ons partytjie. Sien jou later, Hemelbesem. Lyk my die vroue in die program wil hê ek moet werk aan my fynere kant. Ag, Hemelbesem, hulle weet seker net hoe kreatief jy is. En Annegret, ek sien jy het die tuin na die tafel toe gebring. Ons het besluit om die tema aards, nie filosofies te benader nie, maar om dit letterlik te benader. So ek wil hê die gaste moet voel asof hulle binne in hulle kruie tuin en groentetuin sit en eet, maar sonder om die grond tussen hulle tone te kry. Maar jy's tog grond en 'n grasperk op die tafel. Ons wil werk met 'n paar kernelemente wat die tema aards volgens ons weerspieël. So, ons het die grasloper op die tafel ingebring. Ons het grondelemente soos jy genoem het. Jy kan die wortels van sommige van die plante sien. Ons het ook regte groente as deel van ons tafeldekor, soos die eiervrug, ons het blaarslaai en dan selfs ook 'n paar kruieplante soos die pietersielie. Die plekmaatjies is ook 'n baie interessante element wat ons bygevoeg het. Ons het houtplankies met blare wat ons tussendeur gevleg het om net nog 'n element in te bring. Selfs hierdie plekaanwysers. Jy het selfs my naam weet. Jy is nie net kreatief nie, jy het 'n gladde mond ook. Kom ons kyk of meneer Gladde Mond ook flinke vingers het, want volgende maak ons 2 dekor items self. Een is 'n lampskerm uit tou en die ander gee aan ou papier 'n nuwe gedaante. Hierdie is 'n boek. Jy kan selfs tydskrifte en ou koerante gebruik. Ek het nou opgelet jy het dit gebruik as 'n dekor om die blompot, maar mense kan sekerlik 'n plekmat van dit ook maak. Jy is heeltemal reg. Ek dink ek sien kans om dit self te doen. Sê gou vir my of ek reg is. Rol hom nou? Ja, dis reg. Maar hoe maak 'n mens dit vas? Ons smeer dit aan die einde van die bladsy gom. Gebruik dan haarknippies of nog gom om die rolletjies aan mekaar vas te sit. Dit gaan maar 'n paar rolle vat om hierdie plek maar te maak, so ek dink ons stop hom vir eers. Sien as 'n ballon, dis seker ons volgende DIY. Jep, nou vir die lampskerm met ballon en tou. Ek dink dis seker nog groot genoeg, né? Wat gebeur nou? Eers vat ons die vaseline en smeer die hele ballon daarmee. Daarna vat ons die gom en mielieblom en meng dit ordentlik. Doop die tou daarin en draai dit 'n hele paar keer om die ballon. Dan los jy dit net so oor nag om hard te word. Hang dit om 'n gloeilamp net so van die dak af aan bome of gooi dit op die gras vir 'n mooi effek. Daar is ons lampskerm klaar reg om gehang te word. Nou hoorie, ek het nou al DIY gedoen. Ek het die tafeldekor gedoen, so ek hoop daarom dat Linnel vir ons 'n geurende plan uitsniffel. By die Groot Constantia wynplaas het sy gaan proe aan disse vir ons partytjie later.
Hul restaurant, Jonkershuis, spesialiseer in veral Kaapsmaleise disse. Stef, jou kos is hemels, maar ek gaan dit vir jou los om uit hierdie spyskaart te vat. Ons het 'n baie tradisionele Kaapmaleise spyskaart vir vandag gedoen met gerookte snoekviskoekies, 'n tradisionele Kaapmaleise bobotie en dan 'n onderste bo koepertert met vars vanille vla. Stef, hou nou op om Lenel vir jouself te hou. Ek wil ook 'n kans hê. Nee man, ek en Lenel kuier dan nog so lekker hierso. Toe nou julle, daar's genoeg van my om met almal te deel. Ek sien vir jou terug by die kuierhuis. In 1685 begin Simon van der Stel met ons eerste wynplaas, Constantia. Met die tyd is die grond verdeel in verskeie plase. Vanaf die 19de eeu is die groot Constantia. Hendrik Kloete en sy vrou Hester was die 6de eienaars van Groot Constantia gewees. En hulle is elke oggend om 7:00 soggens deur 'n slawe-orkes van 15 slawe en met musiek opgewek. Sjoe, wat 'n manier om wakker te word in die oggend. Die huis hier reg voor ons is die huis waarin hulle gewoon het. En die slaapkamervenster daar heel aan die linkerkant is waar die slawe-orkes soggens vergader het. Ah, 'n interessante storie uit die geskiedenis van die huis. Vandag is dit 'n museum wat wys hoe ryk boere vanaf die laat 18de eeu geleef het. Wauw, wat 'n pragtige is hierdie meubels nie. Dateer dit alles uit die Kloete se tyd? Van die meubels is vroeër as die Kloete tydperk, maar dit gee tog 'n algemene indruk van wat die Kloetes in hierdie vertrek sou gehad het. Hierdie bad, is dit nou waar mense hulle gesigte soggens sou was? Ja, dit is 'n blou en wit Chinese bad en dit is vir algemene wasdoeleindes gebruik. Ons almal weet mos hoe koud raak die Kaap in die winter, so dis nogal vir my snaaks dat daar nie matte op die teëls is nie. In die Kaaps Hollandse tydperk was daar nie matte op die vloere nie omdat modder in die winter in die huise ingetrap is. Hulle het eerder matte op tafels gebruik. Hendrik Kloete het Groot Constantia in 1778 gekoop en daarna was dit tot die laat 1800s in die familie se besit. 'n Paar jaar na hy die eienaar van die plaas geword het, het hy 'n nuwe kelder gebou agter die hoofhuis. Sedert 1994 is dit 'n museum waar antieke wyntoerusting soos trabalies uitgestal word. In die wynkelder was daar 4 trabalies met 3 slawe in elk. Die slawe het stadig, ligvoets en presies in tyd met 'n stadige tromslag gedans. Dan het hulle vir 'n tweede keer op die druiwe gedans, die keer met 'n vinniger en harder tromslag. Wie sou nou kon raai dat druiwetrap en dans hand aan hand gaan? Ek wonder wat het beter wyn gemaak, die wals of 'n cha-cha? Kom ons probeer 'n tango. Wel, een ding weet ek beslis, die wyn van Groot Constantia is vandag nog net so lekker soos 300 jaar gelede. Daarop kan mens beslis 'n glasie lig. Ons breek nou vir advertensies, maar is gou terug. 'n Staproete met DJ Rob Wimber en Rihanna Nell en Hemelbesem skryf 'n sang. As ek en Rihanna check it out. Dan plant Willie vir Kaapsmaleise disse wat die winter 'n klap hou gee. Dis Pasella waar ons kuier in Constantia met sy dik wyngeskiedenis en hope doen goed. Soos 9 stappe in sy groenstrook. Ons is op die Alphenroete met plaaslike inwoner en DJ Rob Wimber. Rob, die roete wat jy vir ons gekies het, stap jy om gereeld? Amper elke dag, seker so 6-7 dae uit die week uit. Dis 'n baie lekker roete. Lekker vir my, lekker vir die honde. Hulle geniet dit baie. Nou, wie nou hier so, Rob? Die kleintjie hier in my regterhand is Miele. Sy is die oudste. Sy gaan 12 wees volgende maand. My linkerkant, William, hy is maar die seun tussen die twee. Hy was verlede week 10. En dan Mackenzie, die reuse hond is die babatjie. Sy is 3 jaar oud. Richard, jy is hier om vir ons te vertel wat ons sien. Nou, vir my lyk dit net na bome en bosse. Maar dit is seker vir jou vol stories. Ja, beslis. Kyk byvoorbeeld na die waterbessieboom hier voor ons. Die boom natuurlik kom voor riviere voor en nat gebiede. Dus is dit nie vreemd om dit hier langs die diep rivier te kry nie. Die vruggies van die boom is ook eetbaar en sommige mense het dit ook in die verlede gebruik om drankies daarvan te maak. Maar ek dink ons moet 'n bietjie van hulle proe. As een vir jou. Oma, sy suur. Is nogal lekker soet. Maar is kwai lekker. Die rooi kleur van die bessies maak dit natuurlik sigbaar vir die voëls wat dit eet en daardeur kan die sade ook wyd versprei word. Op die Alphenroete kan jy weerskante van die diep rivier stap en daar is verskeie bruggies oor die water. Jy kan dus parkeer en heen en weer loop vir sover jou energie strek. Meneer, waar is David die kabouter? Hoe bedoel jy nou? Hy het gesê ek woon in die holte van 'n boom. Dit is waar.
Wel, die boom mag nou dalk hierdie stuk hout in sy stam het, maar hy is nog steeds 100% functioneer. En die rede is eenvoudig. Die lewendige vervoerwesel wat water en voedingsstowwe vervoer, is direk onder die bas gelê en dus kan die plant nog steeds 100% functioneer. Die binneste gedeelte se weefsel sterf dus soos wat die boom groei en nuwe weefsel onder die bas vorm. Kyk die resin hierso. In Afrikaans is dit hars of gom. En gom is amper soos die plant se eie wondersel waar die plant dit gebruik om wonde te verseël as dit 'n snyplek of kneusplek opgedoen het. En daardeur kan beskadigende insekte en swamme nie die plant binnegaan nie en die plant kan dan vinniger gesond word. Gepraat van wondersel. Rob, dit is baie wonderlik om vir jou so te sien. 30 kg ligter. Hoe het jy dit reg gekry? Ja, dit het alles hier begin. Ek het begin meer aktief geword, saam met die honde gestap, hier rond gestap, begin hardloop en my eetgewoontes verander. Ek het baie minder carbs begin eet en dit het gewerk. Wys net wat gedoen kan word. Na hulle stappie was Rob en Hemelbesem lus vir 'n happie. So hulle is na Bou Constantia, een van 9 plase op die Constantia Vallei wynroete. Rob, ek het maar probeer om vir ons iets gesond te organiseer hierso. Jy het mooi gedoen, dit lyk heerlik. Luister, jy vier nou amper 'n dekade as 'n professionele radiomens. Ek dink nie jy's baie daaraan nie, maar ek kan dit nie glo nie. Dit het so vinnig gegaan van universiteit daar af tot nou toe. Nasionale radio en nou hier in die Kaap, dit is ongelooflik. Wat sou jy sê is jou show se wenresep? Jy verwag dat mense na jou moet luister, maar jy moet luister wat mense wil hê en die luisteraar sê vir jou elke dag. Twitter, SMS, hulle skakel in verband met die afternoon show. Hulle wil huis toe gaan. Hulle wil relax, hulle klaar gewerk die hele dag. Nou stres hulle nog op verkeer om huis toe te gaan. Hulle wil lekker musiek luister en lekker gesels en dis maar dit niks heavy nie. Lyk my ek sal moet gaan, Rob. Linnel soek my. Sy wil my aanvat in 'n kunskompetisie. Cheers. Dit gebeur by Art in the Forest naby Constantia Neck. Die ateljee en kunskool grens aan die Tafelberg Nasionale Park. Hulle gee keramiekklasse vir beide ervare kunstenaars en beginners in hand- en wielwerk. Linnel, ek is hier. All right. How are you? Good. Wat gebeur? So today the challenge for the two of you is that you're going to be making each other's faces out of clay and I will judge that at the end of the day and you have 30 minutes for it. Ek dink ek is klaar. Okay, dan gaan ek vir jou so gooi. So on your marks, get set and go. Okay. Tuma se raad aan hulle, wel besluit op een of twee gelaatstrekke wat uitstaan en begin jou kreatiewe proses van daar af. Hoekom lyk dit asof alles met hare of nie te doen het? Wees, jy nou net jou hare uit jou gesig uit kan haal. Maar kan ek mos begin met die gesig? Ek sien nie die hare. Kyk, jy moet nou nie kom verskonings maak as jy verloor nie, né? En dit so baie hare. Gelukkig het ek jou hare om oor te worry daar nie. I'm blessed like that. Bless. And 5, 4, 3, 2, 1. And toes down and reveal. Oh, wow. You guys have done very well. But like any other competition, there can only be one winner. And the winner is, in this case, Linnel. Yes! Jy moet be some. Geluk op jou interessante poging. Maar ek lyk en soos die oudste seer op daar. Voor ons mekaar verder toesnou, gaan kyk julle slank advertensies en na die breek sien ons julle terug by die kuierhuis. Kaaps Maleise kos met 'n Franse flair en Rihanna Nel vat Hemelbesem vas. Ekskuus, my. En Willie rappie. Willie Sebie sag. Julle weet nou al, die plek is die wynstreek van Constantia in die Kaap. Ons kuierhuis vir die week se naam is Denneboom en ons onthaal tema pas by die aardsheid van die huis se dekor. So nou wonder julle seker waar pas Willie in? Ah, is weer ek en Willie, die man weet kom silly. As jy rap, moenie laat die girls vir jou gillie. Jy moet besem, dis weer ek en jy, besig met 'n drywe tema. Maar vandag gaan ek beslis nie rap nie, want my kinders het my oneindiglik gespot. Ja, wat?
Maar ek sien jy het so 'n mooi hempie aan, spesiaal vir my. Ja, Willie, die lewe is mooi, Constantia is mooi en weet jy wat is nog mooi? Jou drywe mandjie potplant pot. Ons is nou vandag hier in Constantia, drywe hier rondom ons en ek dink dis so gepas om dan hierdie drywe mandjie as 'n potplanthouer te gebruik. So kan jy hom na enige plek toe vat, net waar jy wil. Dit vorm regtig 'n wonderlike pot, maar onthou ons gaan nat maak, so ons moet hierdie mandjie beskerm en daarvoor gaan ons hierdie biedem gebruik wat ek dan nou klaar in vorm gesny het en ons gaan dan die mandjie lekker uitvoer met hom laat hy oral bedek is aan die binnekant. So hierdie materiaal is waterdig. Hy is nogal 'n soort van waterdig, maar dit gaan nog steeds vog deurlaat. Die voordeel is natuurlik dat jy minder gaan nat maak en dis eintlik sommer baie maklik in die onderhoud van so 'n plant. So die volgende stap is nou om lekker goeie potgrond in te gooi. Nou ja, nou kan ons sommer begin met ons curryplante. Daai is 'n currybossie wat jy kan aangee en hierdie is die curryboompie. En jy weet daar is eintlik groot misverstand tussen die twee. Hierdie is 'n curryboompie wat ons gebruik as blare in jou kos. Daai is eintlik net vir sy heerlike geur. Daai pietersiedie kan nou inkom. Ek weet julle maak nou vandag lekker kaapsmaluise kos. So daarvoor het ek plante gekies wat ons daarvoor kan gebruik. Hierdie bylief en die bobotie, die curryblare kan net so lekker daarmee saamgaan en dan lemmetjie, daai sitrus daarin gaan ek dink heerlik saam met die vis wees. Pietersielie, jy weet en sommer nog baie ander goed. Daar's perennial basil, daar is thymie en dan definitief 'n blommetjie of twee om hierdie mandjie net mooi te maak. Willie, jy beter stop want hoe meer jy praat, hoe harder begin 'n praat my mag. Maar lyk nou hulle is besig om kos te maak. Ek dink ek gaan as chef gaan braai met hierdie mandjie. Onthou, as jy so 'n kruie mandjie wil plant, hy hou van 'n bietjie son op sy lyf. Willie is besig om nat te maak. Stef! Ah, Emma. Gaan dit. Goed, dankie en self. Luister, ek het vir jou bestanddele gebring want ek weet ons kook Kaapse Maluise kos vandag. Dankie man, dis een van my gunsteling kossoorte. In ruil is ek seker ek kan vir een of twee happies afstaan waarmee ek besig is vandag. Dis presies wat ek wil uitvis. Luister, Linnel het my vertel wat alles op die menu vandag is. As bobotie, kweeperpudding en alles dit. Maar ek laat my in die neus lê en ek dink daai is ons viskoekies wat daar aan die gang is. Ja, ek is besig om snoek te rook. En ek wil jou wys hoe maklik dit is. Mense dink baie keer hulle het allerlei 'n fancy gereedskap nodig en dis eintlik so maklik om dit self by die huis te doen. Ek het basies net 'n gewone klaprooster gevat, my vis ingesit, 'n groot rooster en net 'n huisie gebou om al die rook binne in te hou. En ek het gewone vuur gemaak en dan gebruik ek nou maar net houtvlokkies en mense kan verskillende hout vir verskillende geure gebruik. Ek het eikehout gebruik vir hierdie wat ek net so bietjie nat gemaak het en jy weet mos nat hout rook maar as dit aan die brand slaan. So ek sprinkel dit maar net so onder in. Hou alles in met die folie en dit het net so stadig maar seker is my vis besig om mooi te rook. Kom ek wys jou wat ons in die resep gaan doen. Ons het natuurlik 'n bietjie gerookte snoek nodig, dan 'n klein bietjie gerasperde gemmer, 'n lepel of so meelblom en die meelblom gaan help om alles mooi saam te hou. 'n Eier gaan ook daarmee help. Vars sprieteie wat net opgesny is, 'n bietjie vars sout en peper, vars gekapte koriander en dan ons laaste bestanddeel is 'n bietjie soet patat mash. Ek is gewoond mense gebruik aartappel. Dis nogal 'n interessante keuse. Die meeste Kaapmaluise kos het 'n soet suur regeer in dit en die soet patat werk fantasties daarvoor. Die visbolletjies word in meel gerol, dan in geklitste eier en laaste in broodkrummels. Stefan gebruik panko wat 'n Japaneese broodkrummelmengsel is, maar gewoones werk ook. Dag, al wat nou oor is om te doen is om hulle in die kombuis in 'n bietjie olyfolie te gaan braai. Ek sien Linnel kuier lekker saam met ons spesiale gas. Dis natuurlik Rihanna Nel en terwyl julle saam met die vroumense gaan gesels, gaan die man so lank in die kombuis werk. Die oud gospelsangeres en sus van Nia Nel is nou met 6 nommer 1 treffers op haar album Die Moeite Werd, beslis hoofstroom. Waar die liefde weer begin, deur die dik en dun. Sy is ongelooflik mooi. Rihanna, as ek so na jou luister, is dit maklik om te sien hoekom jy vanjaar met 4 Goma-toekennings weggestap het. As my geheue nou nie in die steek laat nie, is dit beste popalbum deur 'n vrou, beste vroulike kunstenaar, top liedjie-skrywer en dan beste verkoper vir die jaar. Ek dink die ene wat ek nogal my hart op gehad het, was die liedjie-skrywer. Ag, omdat ek voel regtig in my hart ek het iets om te sê en dit is vir my lekker om vereer te word vir dit. Ag, en dan ook 'n groot hoogtepunt van die aand was dat ek my pa daar kon gehad het. Julle al die pad uit Namibia uit. 'N Jonge ou fotootjie hierso. Hy met sy ou cowboy tassie. Dis baie oulik.
Dames, die viskoekies is amper klaar. Die saak is warm maar binne, maar ek brand eintlik ook om vir Jana iets te vra. Dink jy jou lirieke praat saam met mense omdat dit so van 'n eerlike plek afkom? Ek hoop so. Ek probeer regtig eerlik wees in wat ek skryf en eg wees in wat ek sê. Ek dink partykeer voel dit vir my asof as ek dalk miskien 'n kans kon hê om vir iemand die 'n liedjie te kan gee wat vir hulle woorde gee vir hoe hulle voel of vir hulle omstandighede wat hulle miskien nie self op 'n goeie manier kon uitdruk nie. Sou dit vir my 100% wees. So ek dink mense moet eerlik wees in jou musiek want ek dink dit is wat ek sou wil hê in musiek wat ek luister. Want ek weet dat ek weet hoe jy my soon vanaand in jou oor sê toe maar jy sal my nooit verlaat. As jy nie bang jy ontbloot jouself aan die publiek as jy so eerlik is nie. Jy doen. En as ek nou een ding kon wegvat, sou dit seker dit wees dat dit nie so oop is vir mense se opinies partykeer nie. Maar ek dink jy moet jou hart oop maak om wel jy weet vir mense te kan help of enigstens iets te skryf wat eg is. So Janie, ek hou nie so baie daarvan as mense sommer so maklik sê wat hulle voel oor goed nie, want ek het regtig my hart daaraan gesit en regtig my persoonlike lewe met hulle gedeel. Dit is maar 'n kans wat jy moet waag. Maar ek weet nou nie, jy weet, ek kan mos nou nie hierdie kans verby laat gaan nie. Ons is hier, jy is hier, gitaar is hier. Wat sê jy? Laat ons jam. Okay, ons gaan ons net opmaak, né? Ja. Kan ek gloks in die mooie kaal? Ek sit hier op 'n bank langs my man. Ek kan nie dink dat ons 'n kans kan vat, maar ek wil hoor wat jy te sê. As ek en Rihanna check het uit van Oopmond tot die regte tyd van Namibia te Timbuktu na ons twee verdien ook same Guma. Nee, mens kan heel dag so jol, maar jy moet besig met jy nie iets genoem van proe nie. Definitief. Kom ons wei. In die kombuis het Stefan intussen die soetpatat viskoekies klaar gebraai en dien dit op met vars slaai en sojasaus. Hey girls, hier is ons viskoekies. Lyk lekker, nee? En dit ruik lekker. Asof jou opinie tel, daar's tog niks vis in Windhoekie? Dalk nie in Windhoek nie, maar daar is baie vis in Henties Baai en is tot liedjies al geskryf oor Henties Baai. Ekskuus, my? Hoe gaan julle? Rihanna, vergewe my vir hemel besem, maar vertel vir my, kook jy self? Ek is mal oor om kos te maak. Ek sou nie sê ek is die beste nie, maar ek hou baie van kos maak. Ek het nou al van 'n prawn curry gemaak en ek hou van allerlei goed wat brand en stews en jy weet. My man hou nie baie van gebrande kos nie. Ek meen warm kos nie, so ek eet van my curry op my eie. Hoor jy, hierdie viskoekies gaan koud word. So hoekom kry ons dit buite op die tafel nie? Ek vat dit sommer. Kom jy saam? Ek gaan jou sommer help. Jy moet besin. Ek en jy moet nog die nagereg in die oond kry. Dit is natuurlik die onderste bo kwepertert. As jy nie kwepers kry nie, probeer lekker ferm pere, maar die kwepers is eerste prys. So vir ons onderste bo kwepertert, wat ook 'n tarte tan genoem word, vat ek net die kwepers, braai dit in 'n bietjie botter af, dan gaan ons heuning bysit en dit stadig in die heuning karamelliseer. Jy wil eider ingelegde kwepers of net kwepers wat in 'n soetstroop geposeer is, gebruik vir hierdie resep. Die naam tarte tan kom dit van die geluid wat die pan maak as dit so braai, so ta ta ta. Amper, ek dink ek kan nog 'n weergawe maak. Hierdie is een van daai disse wat soveel verskillende weergawe het waar die naam van die dis gekom het. Maar my gunsteling weergawe van die storie is dat daar twee susters was en hulle van was Tatan en hulle het vir die Franse royals gekook en die twee het 'n tert gemaak, was met appels, nie met kwepers nie. Soos hulle die tert wou bedien, toe val die hele ding om, maar gelukkig op 'n bord. En toe hulle hom optel, hierdie onderste boterd, toe lyk alles nog steeds perfek. En almal was net omgebal oor hierdie taart en van toe af het ons 'n taart te. Maar klink nogal so dieselfde geluid. Ja, ek dink jy het 'n goeie punt. Jy moet weet ons kwepers is amper reg. Jy kan sien hulle is 'n mooi goue bruin kleur. Al wat nou oor is om te doen is 'n klein bietjie suurlemoensap. Dan gaan ons dit in 'n klaar gebotterde bak insit en dan van daar af die blaardeeg bo-oor en in die oond en dan is ons klaar gedoen. Ek sal seker ons gaste moet gaan groet. Gepraat daarvan, sien julle volgende week weer op SABC2 om 6:00. Ta-da-da. Kom ons bly maar by onderste bote. Jy twyfel want jy dink te veel.